Jou stem maak saak. Ja, jy. Dit maak nie saak hoe oud jy is nie. Maak nie saak hoe klein of onbekend jy voel nie. Die Here wil deur elke gewillige hart werk, deur die krag van die Heilige Gees. Nou dink daaroor. Elke groot beweging vir God het begin met 'n enkele gewillige hart. Elkeen wat durf opstaan en sê, Here, gebruik my. Ek wil vir U werk. Maar daar is 'n werk wat vooraf gedoen moet word. Ons moet voorberei. Ons kinders moet ingeskerp word met die waarhede van God se woord. Nie net sodat hulle weet nie, maar sodat hulle disippels kan word, gereed om te praat en te leef vir Jesus in hulle tyd en om ander te lei na sy liefde en krag. Want dit is ons roeping, om disippels van alle generasies te maak, nie net in woorde nie, maar in aksie en voorbeeld. So dit begin by jou stem. Dit begin by jou bereidwilligheid om gehoorsaam te wees. Al lyk dit klein, al voel jy onseker, God se Gees kan jou gebruik om daardie grootste impak te hê waar jy is. So sluit vanaand aan by ons om 7:10 vir dag 7 van 10 dae van gebed op AWR Afrikaans. Kom saam en kyk hoe ons kan werk, praat en leef met die krag van die Heilige Gees, sodat ons almal disippels kan wees vir Jesus en vir die wêreld. Skakel in by awrafrikaans.org/luister of volg die skakels op ons sosiale media. Jou stem kan 'n lewe verander. Jou gehoorsaamheid kan die wêreld raak. Kom, staan op vanaand.